Ons almal ken die seisoen van die lewe waarin ons onsself bevind. Mense voel oral waar hulle gaan, vinnig oorweldig, vinnig moeg, vinnig oorlaai. Weet, frustrasie is jou vriend en angs is iets wat jy ken, nie omdat iemand dit vir jou definieer nie, maar omdat jy dit voel. Die vraag is, wat doen ons? Wat doen ons as ons kwaad raak, as twyfel binne in ons wakker word, as ons nie lekker kan sin maak van lewe nie? Een ding wat ons kan doen is die woorde van Jesus onthou. Hy het ons genooi: "Kom na my toe, die wat moeg en oorlaai is." Hy het nie gesê die wat heilig is en die wat lewe uitgefigure het nie en die wat God se stem so duidelik kan hoor en die regte gebede kan bid nie. Hy het gesê, "Kom die wat moeg en oorlaai is." So ek sê jou wat, elke Woensdag, kom ons bid bietjie die Bybel. Kom ons vat bietjie hande saam en ek sal ons begelei met 'n gebed wat saak maak, 'n gebed wat ons harte kan rig na dit wat belangrik is en vrede weer ons vriend kan word. So ek nooi jou uit, elke Woensdagoggend, kom saam met my en dan bid ons die Bybel. Hemelse Vader, ek kom vandag voor U en haal diep asem. Ek maak die geraas van my besige dag en die ekko's van my bekommernisse stil. Ek is hier, teenwoordig en oop vir U. Net so sedert die wapendraer vir Jonathan langs hom gestaan het, staan ek vandag gereed voor U. Here, U is tog die God van die onmoontlike klowe. U is die een wat die oorwinning gegee het aan die twee manne teen 'n hele weermag, want niks kan U verhinder om te red nie, Here, of dit nou deur baie of deur min is. Ek loof U vir U soewereiniteit en dat U uitnodiging om deel te wees van U werk op aarde, Here. Vader, ek gee daarom my ja vir U vandag. Ek gee my ja vir U nou. As daar 'n steil krans is wat U wil hê ek moet uitklim, of 'n vyand wat ek moet trotseer, bied ek U my hande en my voete aan. Here, as dit by my werk kom, laat ek my werk doen asof dit vir U is. En laat ek, Here, 'n bron van bemoediging wees, soos ek selfs aan 'n ander persoon se visie bou, Here. Want so dien ek U. Here, laat ek U hart en siel, Here, dien in my gesin. Laat ek die een wees wat sê, ek is saam met U, Here, met my hele hart en siel. En in my geloof, Here, in my vertroue saam met U, neem my vrees vir die onbekende weg en vervang dit met 'n verwagting van U heerlikheid en koninkryk. Ek kies om uit die skaduwee van miskien te stap en in die lig van ek is in. Ek vertrou dat ek, terwyl ek beweeg, U reeds daar is. My hart en siel behoort aan U. Doen alles wat U in U hart is, Here. Want ek weet, U hart is goed. Dankie, Here, vir U goedheid. Hier is ek, aan U toegewy, hart en siel. Amen.